Dit is vandaag 15 juni 2021. Goeiedag, ik hoop jy het 'n geseënde dag. Ik lees vir jou Markus 1 vers 35. Die môre vroeg, toe dit nog nacht was, het hy opgestaan en buiten toe gegaan na 'n eensame plek en daar gebid. Dit was algemeen bekend onder die disippels dat Jesus soggens vroeg gegaan het om te bid. Omdat Jesus dikwels deur skares omring was, het hy geweet dat hy 'n stil plek moet vind om sy vader se stem te hoor. Elke keer as Jesus 'n belangrike besluit moet neem, het hy gebid. Toe die tyd geword het om sy disippels te kies, het hy daaroor gebid. Dit was gebed wat Jesus se program bepaal het. Gebed het die wonderwerke vooraf gegaan. Gebed het Jesus op 'n kritieke oomblik bemoedig. Gebed het hom in staat gestel om naar die kruis te gaan. En die gebed het hom op die kruispad deurgedra. Hoeveel te meer het ons nie ook gebed nodig nie? Hoe lyk jou gebedslewe? Hoeveel keer bid jy per dag? Wel, as jy 1 of 2 keer per dag bid, is het wonderlik. Maar ons gebede moet eindelijk in mekaar vloei, dat het een levensstijl word. Dat jy niks doen, sonder dat jy nie daaroor bid nie. Selfs wanneer jy nie daarna vol nie, moet jy bid. Gebed is een levensstijl. Dit is so natuurlik soos asemhaal. Jy kan bid vir enigiets op enige plek, op enige tyd van die dag. Kom ons bid saam. Here, leer my bid. Amen.